20 keer op 'n dag. Matteus 11 vers 28 sê: Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, en ek sal julle rus gee. Uitputting, angs en depressie het algemeen geword. Daar is te veel uitdagings, te veel eise om aandag, te veel stimulasie. Sosiale media is bewys as besonder sleg in die verband. Dit mors ons tyd met waardelose inligting, isoleer ons van die regte lewe en maak ons ontevrede en moedeloos, selfs beangs. Almal lyk immers mooier, gelukkiger en meer suksesvol. Ons jaag later na dieselfde vlak en onvervullende lewe. Ons moet eenvoudig grense stel. Die foon is daar vir jou, op jou terme. Jy hoef nie elke oproep te antwoord, elke nuusdingetjie of lekker daggie te lees of op elke boodskap te reageer nie. Jy hoef nie 20 keer op 'n dag op jou foon te kyk nie. Nee, moenie dat jou foon jou kaap nie. Sy prioriteit verwaardig nie die aandag wat ons daaraan spandeer nie. Sit dit maar eenkant. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek voel dikwels uitgeput en belas in hierdie wêreld. Daar's te veel eise, te veel inligting wat ek moet verwerk, te veel rolle wat ek moet speel. Help my om beheer te neem en my prioriteite werklik uit te leef. Die selfoon is nie my prioriteit nie. Amen. Die Here seën jou.